Welkom bij nog een lekker exciting programma. Dank dat jullie vandaag zaten zien keier. Ons is hier een put zonder water, bezig met de BCI. Ons is al een hele paar daar in die veld. Ons is lekker dik aangetrek. Dit is baie baie koud voor ons hier soos vanmorgen. Maar ons geniet dit sommer gaat uit. Nou, ons het gisteravond so'n bietjie van een probleem gehad. Ek gaan dit later met jullie deel. Maar ons het een band verloor en ons het die jack bij ons gehad. O, daar deel ek het sommer nou met jullie. Ja, ons het die jack in goed bij ons gehad. En die Here het vir Jaco sommer wysheid daar gegee. En toe leer hy my sommer weer iets wat ons kan doen. Gepraat van dit, Jaco, kom hier. Wat staan jy daar ver? Jullie ken my goeie vriend Jaco, hoe gaan het? Goeiemorgen, Andres, goed om met jou. Nee, baie baie gedankie. So, ek, jy moet gewoon Grobbelaars Hoop toe ry. Nou, ek het die hele tijd gewonder, wat gaan die thema wees, alles. En toe bid jy ons nou, laat die Here woorde in my mond sit. Wil jy weet wat die thema? Ek wil graag weet. In Psalm staan daar, ek maak een feestmaal in die middel van die woestijn vir jou. Nou, ons staan hier in die middel van die woestijn. Hierdie manne rondom ons en ons het maar skrapskos gehad die afgelopen paar dae. Hulle het nie baie gehad om te eet, stem jy saam? Yes, yes, hulle het bietjie swaar gekry. En hulle het bietjie, partykeer as ons in die begin een bietjie oorgretig, dan ooreet ons mos alles en dan hier op die lange, dan raak ons mos uit kos uit. Yes, daar is nog iets wat ons later oor praat. Maar okay, vandag gaan ons vir hulle feestmaal voorberei hierso. Ek en jy gaan nou inner in Grobbelaars Hoop toe gaan, ons moet die bande laat regmaak, en dan het ons een skapie wat hier so is, wat geslag is en alles, wat ons gaan gaar maak vanavond, en ons gaan bietjie die manne treat, want jy weet, hulle is so bietjie gemors, en ons wil sommer vir julle buiten gaan sê, as jy wil jouself challenge, kom BCI toe, kom School of Fire toe, jy sal het gat uit geniet, en jy gaan sien wat gebeur, ons leer een bykie skills, ons leer een bykie bewegings, ons sal een bykie cutaways insit, van die huisbewegings en goed wat hulle doen, maar wat is een woord, net voordat ons daar in die kaart spring en hier vertrek, wat is een woord het jy vir die mense daar buiten gaan? Anders net voor ek woord gee, ek denk ek sommer in vul wat hier so is. Ja. Is een ouer van een seun, hy het saam met sy seun gekom, en ons het gister een oefening gedoen, en ek denk dit is oefeninge wat baie simpel is, maar wat toch deurtrek, ja. En ons het die pa probeer verduidelik, hoekom ons dit doen, en hy het omgedraai en hy het gesê, weet wat, kinders moet het weer begin doen, dit is belangrik, maar, die woord wat ek vandag vir jou het, as jy vandag afvoel, as jy vandag terneergedruk voel, as jy voel, jy weet nie wat ek kan doen nie, jy denk hierdie epidemie het jou vastgedruk, wil ek hierdie woord vir jou gee, God sorg vir die mossies, hy sal vir jou ook sorg. God sê, tot die lelie in die veld, wat nie saai nie, wat nie spin nie, is meer beklee as die heerlikheid van Salomo. God sê vir ons, hoekom worry jy? Vertrou op my. Ek weet wat jy nodig het, ek sal het vir jou gee. Amen. Nou weet jy vir jou nie, maar ek wil in my bakkie kom, dis lekker koud, en dan kyk ons waar hierdie trip ons opeindig mee. Amen. Jy het nou hierdie stukkie video gekyk, en daar twee goeders vir jou specifiek uitgestaan. Jy het eerstens gesien een klomp mense wat in die balaton staan, en gewonder wat gaan daar aan.
Je moet niet volgende week zijn programma mis nie, want dan ga je uit van precies wat daar aan gaan. Maar, terwijl ons gereed, toe sien ons die mooiste kudus wat die in die veld hardloop na bij ons. En toe denk ik bij mezelf, weer eens, God zorg vir hulle. Hoeveel te meer zal hy nie zorg vir jou nie? Vanochtend toe ons rij en ons het daarom nou ons tires teruggekry, wat ons ingehandig het, maar toe verloor ons een band. Baie keer het ons punctures in die lewe, jy het baie keer een puncture in die lewe, en ons kan nie vorentoe beweeg nie. Iets is bezig om ons terug te hou in die lewe. Nou, baie mense het die rechte tools, so hulle het een jack en hulle het een wheelspanner en alles, en hulle kan vinnig oor hierdie puncture kom, en een nieuwe wiel opzet, hulle kan vorentoe beweeg. Ander mense, en hierdie mense wat vinnig daarmee deal, moet nog steeds daarmee deal om het in te vat en te laat recht maak, en hy kan nie net sy stik in een spaarwiel laat alleen nie. Terwyl die ander mense kry, soos ons gisterand, wat toe ons achterkom ons het een papwiel, toe sien ons, ons het hier een jack nie, ons het hier een spanner nie. En dit het ons toe laat sikkel, dit het ons dit laat moeiliker maak. Nou wat is hier die jack en spanner en goeder waarvan ek praat? Dit is Jesus Christus. Nooi hom in jou leven in. En wanneer jy hierdie punctures in jou leven kry, dan sal hy jou daardoor help. Wanneer jy hierdie moeilike tye deurgaan, dan sal hy jou help. Nou onder in skerm is daar een nommer. As jy vandag jou hart vir die Heer wil gee, kontak my op hierdie nommer. Stuur vir my WhatsApp, sê Andres, ek wil my hart vir die Heer gee. Want God wil jou help met die moeilike tye in jou leven. God wil daar wees vir jou. Al wat hy sê is, ek klop in jou hartse deur. Kom binnen. My name is Johan de Beer and our company's name is Hydraulicoop. At Hydraulicoop we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, one wire, two wire, four wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby. Badenhorst en Key specialiseer die afgelopen 19 jaar in alle rekeningkundige dienste en sake wat kliënte verlang ons vir hulle moet doen, rondom financiële state en belastingaangeleenthede. Ons is lid van SAIPA en RVA, Rekenmeesters vir Afrikaans. Ons werk landswyd en vir meer inligting kontak ons op 082-925-0903. My name is Marlene de Beer. My company's name is Hena Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. We are situated in Bethal, 21 Park Lane, Bethal. All right, ons is terug van die dorp af. En het was daarom een veilige tripje terug hierso. Nou hier in die achtergrond is die studente bezig met dit egg challenge. Nou die challenge is as volg, jy gaan hier die eier moet vat en jy krijg seker tydslimiet en hy moet gaar kom in die veld. Maar die triek is, hulle mag hier verder as een meter weg gaan van die boomstam waarby hulle spannetjie by gesit is nie. Nou, hier is so bykie flink dink, is bykie uit die boks uit dink en alles. En Dit challenge jou ook so bykie. Wanneer laatst het jy challenge in jou leven gehad? Wanneer laatst het jy iets gedoen buitengewoon? Wanneer laatst het jy iets vir die Here gedoen? Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om vir jou te sê, doen iets vir die Here. Gaan uit, vertel die mense van die Here, waar jy brood koop, gaan sê vir hulle, Jesus het jou lief. Daar waar jy beweeg in die strate, vertel hulle van die Here. En as jy sê, my Andres, ek is een bykie onzeker, ek weet nie hoe om het te hanteer, ek is bykie bang om net uit te gaan en dit te doen. Join ons op uitreiking. Kom na ons, onder die skerm is my nommer. Join ons met die speer uitreiking, waar ons uitgaan na dwelm smokkelaars, toe mense help, alles. En as jy wil betrokken raak, laat weet my, het sy dit financieel is, gebed is, gebed is natuurlijk die belangrikste. Het sy dit is, laat jy wil saam met ons gaan op een trip, laat weet ons, en ja, hoe denk jylle? Eerstens, gaan hulle vaar? Tweedens, hoe maak een mens een eier gaar? As jy twee vuurhoekies het,
'n eier en niks anders rondom jou nie. O ja, hulle mag ook hierdie eier laat bars nie, en hy mag ook nie breek nie, en hy moet perfect gaar wees. Wie gaan hierdie challenge maak? Die manne is nou besig en hulle vlammetjies is in die gang. Nou die eerste challenge was reeds met hierdie wind, om met twee vuurtjies aan hierdie wind 'n vuurtjie aan die gang te kry. Moet jy klomp drooggrasies kry en jy moet 'n klomp backup houtjies en alles hê om hom aan die gang te kry. Maar hulle eerste challenge daarom al deurgekom. Wat ek vir julle moet sê, baie van julle dink by die huis, hulle gaan nou 'n blikkie kry of hulle gaan dit kry en hulle maak hom vol water en dis hoe hulle die eier gemaak. Nee. Ons is nie naby water nie, dis hoekom hulle nie mag verder as 'n meter van hulle boom af beweeg nie. En meeste van hulle kan nie 'n blik of iets by hulle hê nie. So daai gaan definitief nie werk nie. Daar is al mense in die verlede wat dit getraai het. Nou, Kos beweeg het so oor. Kom kameraman. As hy net so oor beweeg. Nou hierso praat ons, gaan ons nou met Awalde praat. Awalde is nou 'n derdejaars student by School of Fire en hy is op sy BCI Basics. Hey Awalde, hoe lyk dit? Goed, dankie en jy, Alpha? Baie gedankie, is jy moeg? Asse bietjie. Hoe, van wat jy moeg? Wat het jy gisteraand gedoen? Heeltyd skoene en sokkies aan en uitgetrek. As jy nie weet waar dit gaan nie, kyk volgende week weer. Ons gaan 'n bietjie meer daarover verduidelik, maar wat is julle taktiek? Wat, hoe gaan julle hierdie eier maak? Wat is julle taktiek? Kyk, ons het die eier onder ingesit, 'n bietjie grond boop gegooi en toe nou die vuur boop het gemaak. Ek weet jy kan 'n aartappel so gaar maak, so dalk werk dieselfde met 'n eier. So ons kyk maar hoe dit werk. Kort jy nie water van enige of ander soort, ja? Dit sou beter wees, maar ek sou sê dit is regtig nodig, ja. Okay. Great, Aubrey. Aubrey, hoe gaan het? Aubrey, geniet jy nog hierdie week? Ja, is baie lekker hierso. Nou Aubrey, van waar af kom jy? Bloemfontein. Aubrey, toe jy nou School of Fire toe gekom het, het jy gedink jy gaan 'n week hier in die veld kom bly? Nee, ek het nie geweet nie. Maar jy het gelyk? Ja, is baie lekker. Alraai, as nog 3 dae oor, dan is jy verlos. Is jy opgewonde daaroor? Ja. Wat is die eerste ding wat jy gaan doen as jy by School of Fire kom? Gaan eerst de krokshop toe gaan. Krokshop eerste. Onthou die manne kry limited kos wat hier so is. Great. Yes, hoe gaan het met jou? Goed en met julle? Nee, baie baie goed, dankie. Wat is die eerste ding wat jy gaan doen as jy by School of Fire aankom? Ek gaan my meisie bel. Gaan jy jou meisie bel? Alright, hier waar ons is. Eerstens, hulle kry minimum kos, want hulle moet 'n bietjie leer om te survive. Tweedens, dis challenging, dis in die veld, hulle slaap hier buitenkant alles, soos ek vroeger gesê, dis vrek koud gewees vanmôre hierso. En derdens, hier's geen sy nie. En vierdens, Aubrey, wat sal jy nou doen vir 'n chocolate? Enigiets. Enigiets? Ja. Wat van 10 kilo's draf? Dis te ver. Is dit te ver? So jy sal daarmee alles enigiets doen. Alright, kom ons kyk 'n bietjie wat doen hierdie ander spanne. Ons kyk of het suksesvol is of nie. Stuur vir my 'n bietjie daarso
onder die skerm is my nommer, en as jy nie my nommer kan lees, hier is 079-769-780, 079-769-780, stuur my daar WhatsApp of SMS, sê, dink jy die techniek wat hulle daar het, gaan werk, dink jy dit is die way to go, of dink jy as 'n ander techniek, laat weet my gou-gou. Hier staan ons by die manne en kom ons kyk. Kom ons begin sommer hierso. Ek wys gou-gou hierso voor. Nou eerstens hierdie eiertjie het gepop. So outomaties as hy gepop het, wat dan? Dan moet iemand eet. Dan fail jy. Ja, fail ons ja. Maar die opdrag was iemand moet hom eet in die groep. Wie gaan hom eet? Philip gaan hom eet. Philip, as jy lus vir eier. Nee, alfa. Nie. Alright, eet hom gou daar vir ons, Philippie. Hersy. Vat groot happe, vat groot happe. Ek dink jy moet sommer hom heel indruk en net dop uitspoeg. Hoe klink dat, hè? Nee, of. Hoe smaak jy? Alright. Hersy. Okay. Wait. Ja, hy's nog sê my. Is daai gaar? Nee, nie daai stukkie nie. Kom kyk gou hier nader. Kom kyk dit gou hier nader. Daar's hy. Wys net gou vir hulle daarso. Wees net gou vir hulle daar. O, daar is lekker. Dan vat jy so groot hap, Philip. Gou vir hom. Daar is hy, vat die hap. Kom, geef vir Philip aan 'n klap. Daar is hy. Nou, jou span het nie vuurhoekies gehad nie. Wat het julle gehad? 'N Flint. Was dit 'n probleem? Nee, dit is 'n voordeel. So, baie keer as die lewe vir jou iets anders gee, net omdat jy nie dieselfde kry as ander mense nie, beteken nie jy's nie spesiaal nie. Dit beteken nie jy is... Daar is iets fout met jou nie. Partykeer gee die Here vir jou iets waarmee jy dalk beter gekoop is, wat dalk vir jou 'n voordeel is. Stem jy saam? Ja, 100. Great. Nou, in julle span, wie het julle besluit gaan hom eet? Ek sal hom eet. Het julle nie besluit saam nie? Ja. Is julle vyer? Ek sal hom eet, ja. Ek weet nie van hulle nie. Ja. Okay, maar kom ons kyk hierso. Hy het ook ontplof daar so onder die grond. Maak hom so lank oop. Moet hom nog eet hê. Alright. Ek sien julle is net ook in plof. Ja. Alright, maak hom so lank oop. Jy gaan hom nou eet. Moet nog eet hê. As hy. Hoe lyk julle sinne? Nie bad nie. Nie bad nie. Kyk daar. Hierdie is 'n goeie voorbeeld van sosiale media. Op Facebook lyk alles perfek. Dit lyk of hierdie 'n suksesvolle persoon is. Dit lyk of alles reg is. Want die persoon post nooit die ander kant he. Moenie ander mense sosiale media's volg en dink hulle het hierdie glamour lewe en later is jy in depressie en stress en probleme nie. Ek voel ek praat met iemand daar buitenkant. As ek gesê wat jy moet bid, stuur vir my boodskap en ek bid saam met jou. Alright! Alright, so hy het gekraak, maar dink jy hy is gaar? Ek dink hy is gaar. Ok. Dop hom so lank af, dop hom so lank af. Waar is julle eier? Abri. Ok. So dink julle hy's gaar? Dink so. Hoe dink jy? Nee, hy's nie gaar nie. Nou, te min tyd. Het ek vir julle te min tyd gegee? Nee. Die metode wat ons gebruik het eintlik meer tyd nodig, maar ons het dit nou nie voor die tyd geweet nie. Ok. Nou hierdie eier lyk of hy dit kan doen. Kom gou hierso. Wat sê een van julle span gaan hom oopbreek vir ons? Kom Aubrey.
Dat is hy, breek hom gauw vir ons oop. Dat is hy. Maar onthou, jy gaan moet eet. Ja, byt hom in die helfte vir ons. Dat is hy kost, cheer hom aan. Aubrey, Aubrey. Dat is hy, byt hom. Byt hom, nee, nee, byt hom middel deur. Dat is hy, byt hom middel deur. Oh. Hy is amper gaar, amper gaar. Ok. Ja, daar is een gezegde wat sê, wil jy amper raak of amper miskiet? Amper mis. Daar is hy. So, hy is hier heeltemal daar gewees, maar julle span was die naaste gewees, want hy daarom nog nie gepop he. Ok, so dit moet ek vir julle gee. Ok, die groot geheim, hoe dit werk, en die lewe werk ook so, kom ek gee eers hierdie recipe deur, en dan gaan ek vir julle daar by die huis die recipe gee, hoe om een suksesvolle lewe te hê. En nee, jy hoef nie 10 rand in te betaal, soos hierdie Get Quick Rich Schemes op Facebook, wat jy jou PayPal besonderhede hoef te gee nie, ek gaan jou nou tips gee, hoe jy een suksesvolle lewe kan hê. Absolutely free. Free of charge. Alright. Nou, daar is een paar bestaan julle wat nodig is. Eerstens, het ek vir julle die tip gegee, water. Denk julle nie, daar is water nodig hê. Alright. So, meest of julle het het recht gehad om een gaatjie in die grond te grou. Yes. Ek hoor julle praat saam mee. Yes! Dan sê, nou, was daar blare rondom julle? Ja, afa! So julle kon een bykie blare afgeplik het en daar aangegooi het? Yes, afa! En dan die eierkie daar aangesit het, he? Yes, afa! Ja, ek bevestig net groen blare, dankie. Alright, die eierkie aangesit het, reg? Reg, afa! En dan een sankie oorgegooi het? Yes, afa! Alright, dan urineer jy, dan piep jy bo op het. En dan maak jy 4 bo op dit, en dan kry jy die perfecte eier wat uitkom. Alright, so daar is, as jy ooit in die veld is en jy moet die eier kook, daar is die recipe hoe jy dit moet doen, om die perfecte gekookte eier te kry. Ek wil gou vir jou daar so by die huis sê. Eerstens kyk volgende week verder, ons gaan nog lekker kuier so uit hierdie mense hier in die veld, en as jy wil deel raak, asblief, stuur vir my boodskap. Maar die geheim tot 'n suksesvolle lewe, is om Jesus Christus in jou lewe in te neem, en voluit vir hom te lewe. Lees jou Bybel, bid elke dag, woon jou kerkdienste by, en onthou, dit maak die saak wat se grondpad jy in jou lewe stap, die eindbestemming sal die moeite werd wees. Jesus, like jou. Eie Franik Trailer Rental en Sales. Gaan gerus na die webblad hieronder aangedui. Daar sal jy meer inligting kry hoe ons jou help om jou eie Franik Trailer Rentals en Sales te begin.